Jy gaan nie noodwendig die eerste werk kry nie. En as jy werk gekry het, beteken dit nie jy gaan aanhoudend werk kry nie. Ek dink nie daar is so iets soos famous in Suid-Afrika nie. Soos jy het dit nie gemaak in Suid-Afrika nie. 100% nie. Ons bedryf is te klein. Jy is bevoorreg om aan te hou kan werk in Suid-Afrika. Maar dit is glad nie 'n ding van fame of you made it en nou gaan hulle jou aanhou cast nie. That is not what it is. Maar jy moet weet, dit is 'n baie moeilike bedryf. En dit is regtig soos, mense is 100% bevoorreg as jy aan kan hou werk. Hoe ook al jy werk in die bedryf, as jy net kan aanhou werk. En dit is glad nie, dit moenie na mense kop toe gaan dat jy famous is nie. Ons kry nie genoeg geld om famous te wees in ons land nie. Daar is nie so iets soos fame in ons land nie. Ons viewers is way te min ook. Soos dit kan nie bestaan. Daai term kan amper nie bestaan nie. Soos vir ons, veral vir die Afrikaanse bedryf. Ek dink dit is te klein. Soos jy moet net dankbaar wees jy het werk en jy moet aanhou hard werk.